Hallo Rikus. Goed met jou, Baie man. goed, man. Hoe was jou week? Baie lekker, hoor. Ja, dankie dat jy vra. Rustige week. Ja, wat soek jy? Ag, dankie vir Ek dit, het jou hoor. gemis, hoor. Jessie, hoe lekker sag is jou lippies. Bliksem. Het jy gedrink? Yes, dankie dat jy vra, Rikus. Ek het 3 Castle Lights gedrink Die hele week. die hele week. Maar hoe kry jy dit reg? Ek gaan nie, ek het 'n gesin geheim. Ek sien jy wou nou hoes, jy mag nog nie hoes nie. Jy's nog op in die shop. As jy hoes, val jy, hoor. Het so gegaan. Julle gaan nou sien wie Want die mense herken jou uit jou hoes uit. Dis die ding, as jy hoes, sê hulle ons weet wie dit. Ja. Nee, ek probeer net onthou hoe Jy mag ook nie praat nie. Ek probeer onthou hoe om asem te haal. Ons gas het gedrink gisterand. Ja. Nee. Ja, hy het 'n paar doppies, so as hy lyk of hy hooikoors het, dis nie hooikoors nie. Dis 'n babbelas. Maar alright, met goeie rede. Nee, dit baie goeie rede. Ons het vandag 'n internasionale gas. Ja. Ons eerste een. Wat Afrikaans verstaan. Donald Trump sou gewees het, maar hy het mos nou nog nie. Hy het nou gekanselleer. Toe vat ons the second best Ja. vir kerel wat oor see bly. Wat is jou intro vir hom? So, my intro is ons vriend wat, ek meen, ek is lief vir kuier. En ek is lief vir 'n biertjie, maar dis ons vriend wat ek dink die liefste vir bier is. Na Driekus Du Plessis. Oh nee, hoorie, ek dink hy's liewer vir bier as Driekus Du Plessis. Regtig. Hy is so lief vir bier dat hy na 'n land toe getrek het, Nederland toe, waar die bier baie lekkerder blykbaar is, baie makliker drink en baie dronker maak. Ek meen, dis hoe lief hy vir bier is. My vraag is net, maar ons sal hom vra, is dit goedkoper of is dit duurder om bier Nee, te drink? dis duurder daar, maar hy Is het nog nooit gedrink. Hy worry nie oor die geld nie. Geld Dit was nog maak nooit 'n probleem. probleem by hom. Ons kan dit Ja, sê. dis ook 'n mooie intro. Hy het soveel geld hier gemaak dat hy besluit het genoeg. Ek wil nie nog geld hê nie. Ja. En toe waai hy. Toe waai hy. Hy het al sy geld gemaak. Toe vat hy sy sakke geld en hy get. Dewald, wat sê jy daarvan? Ja, wel, men, dis 100% die waarheid. Nee, die wat? Die geld of die bier? Ja. Hoor hierso. Hoe lekker is dit nie om jou hier te hê? Ons vang jou terwyl jy in die land is. Jy kom nie baie Suid-Afrika toe nie, dit weet ek, maar jy is nou hier vir, jy doen 'n paar show of twee. Ja. Natuurlik, so is lekker om jou hier te hê, my vriend. Ons mis jou en Yes, ons mis jou. ja. Ek kan dit Verskriklik sien. baie. Ek kan dit sien. Hoorie, jy lyk goed. Jy lyk vir my jonger as wat jy gelyk het voor jy gewaai het. Ja, hoor. ek is jonger nou. Is jy jonger? nou? Ja. Hoe werk dit? Ek sê ek het 'n dokter daai kant. Werk oor dit werk anders om daai Ja, kant. daar is iemand wat aan my kyk. Wat jy nou 27 Ja. en jy het hier gewaai op 33. In hondejare. Oor 'n honde ja. Gaan dit goed, ou Davey? Ja man, ek kan nie kla nie. Ek mis mense soos julle Ja. Ja. uit die aard van die saak, want 'n mens Maar jy kry obviously nie in Nederland ouens soos hier. jy kry nie daai kaliber in Nee. die res van die wêreld nie. Ja, presies. Julle is baie uniek. Die Weet jy wat is Suid-Afrikaner is uniek. Hy's 'n Hy unieke is 'n spesies. unieke breed. Weet jy wat nou lekker vandag? Jy is nou in Nederland. Wat is jou dorpie? Breda. Breda. Ja. Jy Breda. Bredasdorp. Ek Breda en Breda. Maar nou, ek het jou dan nou so rukkie terug gesien daar met daai pragtige vertoning wat ons gehad het Wat so daar. suksesvol was. Ja. Het so goed gereël was. Met die teensding, maar dit was lekker. Weet jy wat sou lekker vir vandag? Jy is nog in die bedryf, maar jy bly oor sê jy gaan nog liedjies uitbring, maar jy kan vandag sê wie in ons musiekbedryf is kak Ja. en wie nie, want dit is nee, Ja. Nee. Ja. Jy kan Verstaan ook jy? oopmaak, want dit kan ek jou sê ook, die tyd wat hierdie episode uitsaai, dan is jy weer terug Ja. in Nederland, hoor. Jy kan vandag net jou eerlike opinie gee oor Afrikaans musiek. Hou jy daarvan nog? Jy weet, Ja. Van wie hou jy die minste? Kom ons Ja. begin by Rikus nou. Wat 'n drol. Ja. Wat 'n verskriklike mens. Davey, mis jy dit nou? Mis jy okay, afgesien nou van Suid-Afrika. Mis jy musiekbedryf? Nee, nou mooi dat jy sê musiekbedryf, want ek mis die musiekbedryf Ja. glad nie. Hoe is dit? Ja, want Okay. julle weet mos ons maar politiek en dis Ek hoor dis maar jou. bietjie morsig. Nee, ja. ja. Ek gaan altyd lief wees daarvoor om musiek te maak en op te tree en te sing en goed. Dis vir my moerse lekker. En Afrikaans ook. Ja, Jy mis natuurlik. dit natuurlik. Maar ja, om te cope met daai drama. Ek hoor jou. Daar's baie drama. En ek dink as jy eers uit dit uit was vir 'n rukkie, dan sien jy nou al die goeders en dink jy, ja, Ja. Hoekom het ek dit gedoen? Ja. wat het my besiel? Jy weet. Nee, ek hoor jou. Dit is waar wat jy sê. Daar is maar, ek dink maar soos in enige, wel, dalk is al die bedrywe nie so nie, maar daar's maar, weet, behind the scenes goed wat gebeur. Ja, altyd. Ja, en kyk, musiek is mos maar 'n emosionele ding. En jy het emosionele mense wat met dit werk. Kreatiewe, emosionele mense, 100%. Ja, maar ek meen, guys, ek is moerse dankbaar vir die loopbaan wat ek hier gehad het. Dis ongelooflik. Ek sal dit nie vir enigiets opgee nie. Maar ek is ook bly om nou iets anders te doen. En Nee. wat doen jy? Man. Jy sal dit nie glo Maar nie. ja en nee. Ja, ek dink om dit maklik te verduidelik, ek is 'n rekenaarprogrammeerder. Ek skryf sagteware programme. En jy het nou net vir my vertel, hierdie is nou maar meer vir die kykers en luisteraars. Jy het nou onlangs van werk geskuif. En jy is besig met bote. Ja, ons bou skepe. Bou skepe, ja, nie Bou bote. Jy design dit, né? Wel ja, nee, ek het nog nooit 'n boot in my lewe design nie, Hamilton. Maar enige ding van 'n vissersboot tot 'n superyacht. O ja. Jy weet, dis ons kliënte, ons maak enige boot. Ons kan 'n vissersboot in 'n yacht verander as jy wil. What? Daai tipe goed. Maar hoe werk dit dan? Werk jy nou obviously op die sagte ware en jy O, ek is meer met die kliënt sagte ware betrokke en met die skepe. So kom ons maak 'n voorbeeld. Ons verkoop die skip aan iemand. Dan kry hy nou 'n warranty op die skip, maar ons beheer die sagte ware wat weet wat se parte is alles op die boot. Maar ons kan ook die boot se bewegings trek. So dan sien ons nou hierdie ou het hierdie komponent op sy boot en die ding moet oor 6 maande moet hy gediens word. Dan bel ons die ou nou al en sê, luister, ons sien oor 6 maande gaan jy in Vietnam wees, dan poel jy in by ons Vietnam tak, dan het ons vir jou jou upgrade pakket reg en ons diens jou boot sommer daar en dan gaan jy aan, binne 'n dag is jy gediens. So dit sulke goed doen ons. TV, maar hoe het jy in dit, ek meen, ek weet nou, ek onthou COVID was nou obviously moeilik en toe show, daar was nie meer shows so goed nie en toe het jy eintlik oorgegaan in hierdie ander rigting in 'n loopbaan. Nee, is dit waar? Jy het 100% dis jy daarop reg. uit opgeëindig het. Ja, ek het eers verskriklik depressief geraak Ja, natuurlik. en toe Het jy gedrink daai tyd? Ek het alkohol gedrink op daai stadium. En toe het ek begin studeer, want ek wou iets kry wat 'n bietjie wat nie beïnvloed kan word deur 'n ding soos COVID nie, wat jy van die huis af kan doen. Iets wat ook nog interessant is en baie kreatief is en goed. En toe begin ek nou studeer. Ek het obviously al die tyd in die wêreld gehad om te sit en leer. En toe het ek vir 'n rukkie vir 'n plek in Centurion gewerk en toe kry ek 'n aanbod uit Duitsland uit, toe het ek vir die Duitsers gewerk vir 'n ruk en toe kry ek 'n aanbod in Nederland en toe is ons oor. Dis toe jy besluit kom, was dit so half, het hulle gesê, okay cool, jy kan nie werk kry maar jy moet skuif Nederland toe, of het jy maar net self besluit? Ja, It's ek dink time? ons was reg vir iets nuuts. Ek wou in elk geval, ek meen, ek wou nog altyd in Europa woon. Ek hou van Europa. Dit is vir my lekker daar. Jy het tot 'n liedjie flip in Amsterdam. Allerhande. Manifesteer dit al vir Ja, jare. jy het dit gespreek. Ja, en toe is dit al verteken, toe is dit die perfekte geleentheid om Maar iets ek wou anders jou te nog gaan vra, was jy bang toe jy gewaai het of was jy kind of nee wat dit, hierdie ding gaan werk? Kyk, as ek geweet het wat vir my wag, sou ek baie banger gewees het. O, is dit? Maar miskien is dit die beste ding ooit eintlik. Ja, as jy nie weet wat vir jou wag. Lekker stupid en blind ingegaan, toe besef immigrasie is seker die moeilikste ding wat jy met jou lewe kan O, doen. is dit? Maar ek is nie vir 'n oomblik spyt nie, want maar jy leer baie en ek en Anel is baie nader aan mekaar as ooit, want jy besef dan dis nou net julle Jy het en net die vir haar. kinders. Maar dit is maar moeilik. Wat is die challenges nou aan die begin fase? Jy's nou obviously nou is jy ingesettel. Jy's nou Nederlander. Maar wat is nogal die grootste challenges in die begin? Ek dink eerstens alles is weird. Alles is anders as wat jy gewoond is. Jy weet nie lekker hoe werk goeders nie. Veral waar ons bly in Breda in die suide, dis glad nie soos Amsterdam wat baie meer Engels en internasionaal is. Breda is Nederlands. En mense wat sê Afrikaans is soos Nederlands is leenaars. Dis glad nie dieselfde nie. Oh, is dit nie Dis 'n baie moeilike taal om te leer. So die aanpassing van dit om met mense te begin Dutch praat en En ek meen, kyk, dis ook die eerste keer in my lewe dat ek 'n werk het. 'n Regte 'n werk. Regte werk het, ja. Dit was natuurlik 'n moerse aanpassing. Ja. Dis lekker om Januarie salaris te kry. Ja, dit is nice. Maar Davey, maar hoe is die Nederlands? Ek meen, hoe praat jy hom? Gooi daar gou 'n bietjie vir ons 'n paar goedjies. Nee, maar ek gaan nie goed, hulle gaan my nie verstaan nie, maar Nee, maar nee, hulle hoef net die vir my. ding is, as ek kan Nederlands praat. En dan met baie Nederlanders met wie ek praat, dan dink hulle ek het 'n breinbesering opgedoen. Iets spesiaal. Maar so ek dink dit sal jou leeftyd vat om die ding vlot Om te hom kan vlot praat. te leer, ja. Ja. Maar regtig, so groot verskil van Afrikaans. Daar's nie obviously nie Vlaams nie. Vlaams is België. Wel, Vlaams is 'n dialek van Nederlands. Maar dit O ja, is dit is Noord België praat die Vlaams. Want hom Vlaamse kan jy dialek nogal van baie Nederland. goed verstaan as 'n Afrikaans sprekende. Ja. Hy is bietjie makliker, né? Nee. Maar as jy daar woon, dan begin jy, ag, die Belgiese aksent is baie moeilik eintlik. Is dit? Ja, hulle het so 'n singerige manier van praat. Wragtig. Ja, dus, ek ben zeer tevreden. Dit is erg vir my. En dan binne Nederland het jy nege provinsies en jy het nege verskillende dialekte. En die mense van die noorde kan ook nie noodwendig die mense van die suide verstaan nie. So erg, En hulle praat albei Nederlands. Ja, so erg is dit dat die, sê net maar, in Groninge praat hulle Fries. Die Friese dialek was dit vir lank en toe besef hulle dis so anders dat Fries nou sy eie taal is. What? O. Ja. So dit is maar dis 'n confusing plek. Ja. Dis 'n confusing plek. Davey, maar okay, wat is jou gunsteling ding van daar bly? Obviously die bier. Die bier is great. Is dit 'n goeie bier daar? Ja, jy moet baie ver loop om slegte bier te kry Is dit? daar. Ja. Is daar een spesifieke bier wat jy sal aanbeveel as 'n ou nou toer daar? Ja, dis nou 'n Belgiese bier en hy's lekker sterk ook. Sy naam is die Triple Karmeliet. O, wat se persentasie praat ons van, 9%? Nee, ek dink hy's hier by 12. Jo, tot. Nee, die Triple Karmeliet is 9%. So hy bære vir jou. Ja, en die probleem is jy proe dit nie, hoor. Is dit? Jy drink dit soos koeldrank en as jy weer sien, dan lê jy op die grond. Maar praat reguit, wat nog? Hulle steel nie daar nie, jy weet, sulke goed. Nee, kyk, enige land het sy probleme, maar ek dink die grootste issue wat ons het, is fietsdiefstal. O, wragtig. Dit is 'n baie groot ding. Het hulle jou fiets gesteel? Want fietsse is Nee. populêr daar, nê. Fietsse is baie populêr. Maar ag, wat ek baie geniet, is die publieke vervoer byvoorbeeld. Ek meen, toe ek nou hiernatoe kom, toe moes ek nou dink aan hoe gaan ek travel en hoe gaan ek goeders doen. By my huis het ek 'n busstop voor die huis. So ek kan van my huis af, as ek by die voordeur uitstap, kan ek binne 13 ure in Slovenië wees Oh, O ja. sonder om te dink aan hoe ek gaan gaan. Jy weet, jy klim op die bus, Dis dan op die nice. trein en dan travel jy. So het jy 'n kar, jy het nie 'n kar daar eers. Ek het 'n O, kar. het jy 'n kar? Ons het 'n kar gekoop net vir noodgevalle en so, maar ons gebruik hom nie vreeslik baie nie. O, so hy staan maar nou maar net daar. Staan hom maar daar. Hoor en sê vir my, Walletjiestraat, sulke goed, wat jy obviously al daar, geniet jy dit of is daai deel van Geniet jy dit? Ja. is daai Nee, deel van Amsterdam. Kom ons sê net maar, almal dink wil ons nou soontoe gaan, maar dis nie eintlik Amsterdam. Dis nie die nice deel. O nee, glad nie, nee. Kyk, nommer 1, dis nie Walletjiestraat nie, dis de Walle. Dis De soos Walle, 'n ja. soos wat ons nou sê net maar in Silver Lakes is, dis 'n woongebied. Ja. O, So jy het nou, sê net maar, 'n prostituut en dan langs die prostituut is 'n kerk en langs die kerk is 'n kleuterskool. O, ja. So dis maar dis 'n woonbuurt, maar daar's nou hoere ook. So daar's al maar ietsie van alles. Maar ja, maar die waarheid is baie mense dink dis of hulle vereenselwig dit met Amsterdam. Maar dis nou wat ek jou sê mos. Maar in die eerste plek, Amsterdam is nie verteenwoordiger van Nederland nie, want dis glad nie Nederlands nie eintlik. Amsterdam is vreeslik internasionaal. Okay. Dis amper soos Kaapstad in Suid-Afrika. Is dit Presies, ja. Dit is presies dit of Oranje. Kyk, hulle glo Kaapstad is mos nie deel van Suid-Afrika. Dis 'n land op Nee, sy eie. dit ja. is sy eie land. En ek meen, De Walle is, ek dink, 0.6% van Amsterdam. O ja. So as jy regtig in die res van die stad uitgaan, is 'n verskriklike mooi stad. Ek was nou twee keer al daar, drie keer. En jy's beroof. Hulle het my beroof. Ja, was jy al by daai aand toe hulle my besteel Ek het? was nie by nie, maar ek het gehoor daarvan. Ja, kan jy glo, steel hulle al my goed. Maar Was dit 'n Suid-Afrikaner wat jy goed gesteel het? Nee, ons het toe op die kamera gekyk. Nou, ek dink is in enige stad so, kom ons sê nou maar soos Parys toe ons nou daar was wat. Hulle is vrot van die wat noem mense dit? Immigrante of wat, nee, wat sê Refugees, vlugtelinge. Vlugtelinge, want dit is hulle wat so steel. Wow. Ja. Daar van Want ek Noord-Afrika sien toe af. die ouens wat toe steel, toe kyk ek, sê ek zoom in, dit lyk soos Pakistanis. Wat nou daar Wel, kom ons doen nou nie racial profiling. Nee, maar ek is gaatvol vir die Pakistan. Ek mag dit sê. Steel my goed heeltyd. Nee, maar ek het nou Amsterdam, ek glo nie ek is deur die hele stad nie, maar Jesus, ek het geloop. Maar dis 'n flippe mooi plek. Dit is 'n bitter bitter mooi plek. Hoe ver Ek bly was jy so van graag na jou toe gegaan het ook, maar ons het toe nie. Rochelle was by jou. Ja, Rochelle was al by my gewees. Daar in Breda. Breda. Hoe ver is jy van daar af? Hoe ver is jy van Amsterdam af? Man, met die vinnige trein 45 minute, Ja. met die stadige trein uur en 15. O. Ek weet nie hoeveel kilometer is dit nie. Met die aard van jou werk kom jy baie in Amsterdam self of nie regtig nie? Nee, by my vorige bedryf was ek konsultant geweest, so ek het baie getravel en baie Amsterdam en ander plekke gaan sien, Düsseldorf partykeer. Maar nou is ek maar meestal daar in Gorinchem. O. Gorinchem in Suid-Holland. Want hy eet, ekskuus nou, toe jy nou sê Düsseldorf of so iets, toe onthou hy eendag te giggles. Ek dink dit was ek, jy en MD Gereiling of so iets het ergens gegee. Toe is die kliënt nice, toe sit sy elke ou se naam ons bo sy kamer. Sit hier of nee. Nee, dit was met MD, toe het hulle sy naam, toe het hulle het hom MP iets genoem en toe die ou jou announce. Toe sê dames en here, as ek reg onthou, was dit verwelkom vir Donald Wasserman. Ja, 100%. Donald Donald Wasserman. Wasserman. Maar dis jou Nederlandse naam. Hy het geweet. Dit was 'n lekker confidence booster. Ja, ek het gelag. Donald Donald Wasserman. Weet. Hierdie mense weet presies wat om nou te verwag van hierdie kunstenaar. Hoor jy, Dewie, eetgewys, wat eet hy ou daai kant? Is groot op kaas? Hulle doen nogal kaas. Is dit? Dit is lekker. Kry sinus van die kaas of nie? Nee, hoekom sal 'n mens sinus kry van kaas? Ek kry sinus van kaas. Jy moet dit deur jou Nee, mond eet, nee, nie jou maar- neus nie. Jy kry sinus van die kaas wat ons hier in Suid-Afrika kry. Daai is goeie kaas. Dis Kyk, bokkaas. Ja, maar laat ek dit vir jou. Kom ons begin. Ons sê net die waarheid. Nederland het een van die rykste lande in die wêreld geword, want hulle het speserye en kak oor die wêreld gaan kry. Niks daarvan gebruik nie. Alles verkoop. Wow. Niemand gaan Nederland toe vir die kos nie. Dit is walglik. O, is dit Dit is walglik? absoluut walglik. Daar's niks, daar's nie soos Nee, okay. Dis ook nie fair Hulle om gee dit jou te sê nie. bliksem daar, hoor. Hulle Daar kyk ook is- hierdie show. Ja, daar is, ja, ek meen julle is mos Ons is wêreld, julle is nee, global. internasionaal. Hier sit ons nou met 'n internasionale Nee, daar gas. is goedjies soos, maar ek meen hulle braai alles in olie en bitterballe Ja, ek hoor en jou. sulke goed. Dis nou nie vir my lekker nie. Maar julle maak obviously julle eie kos. Daai mense se soetgoed is op 'n ander level. Opragtig. As jy wil sit en suiker vreet en dik word, 100% Gaan jy soontoe? gaan soontoe. Maar Dit jy is ongelooflik. maar soos jy nou, jy koop vleis daar en jy braai. 100%. Ja, ek het 'n lekker plek ontdek. Kyk, jy moenie vleis in 'n supermark koop nie, want dit is verskriklik. Kyk, iemand het vir die Nederlanders gesê dat vet en sout gee jou kanker. So jy kan 'n bank beroof met 'n T-bone. Ja. Want hulle is bang vir vet. So ek het 'n plek gekry wat vir my die hele stuk vleis verkoop en dan sny ek hom nou self op in steaks Oh, en maar dan jy braai sien. ons dit nou. So jy moet net slim wees daaroor. Want in die supermarkte kry jy dit maar regtig walglik. Ja, maar sien, jy raak nou 'n local, so jy weet waar is die gate om heen te gaan. Ja, presies. Om die regte goed te En hulle kry. het obviously hulle eie bees en goed wat daar loop. So dis nie vleis wat hulle nou invoer nie. Nee, hulle het hulle eie, ek dink hulle is die grootste agrikultuur uitvoerder in Europa. Jy sien. Oorwragtig. Ja, vreeslike advanced tegnologieë en goed waarmee hulle daar boer en Dis regtig 'n impressive plek om te sien. Yes. Is dit waar die dinge gebeur? Middag, manne. Was hier Erasmus. Wat is jou naam, Choma? Wesley. Hallo, Wesley. Yes. Passie Erasmus interview 1, take 1. Pim, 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 pim. Hoor jy, julle kan maar rol. Ons rol reeds, Passie. Sorry. So Passie, vertel ons 'n bietjie van jouself. My naam is Passie Erasmus. Ek is gebore en getoë in die noorde van die Vaalrivier. My voorvaders kom uit die Oos-Kaap, maar ons Erasmus het nou al lekker lank wortel geskiet hier in die noorde. Ja, ek hoor daar is tog 'n ander Erasmus gesin daar uit Den Haag, Despatch se wêreld. Ek hoor hulle is ook 'n groot rugby familie. Hoe kan mens anders, né? Rugby is in ons bloed. So vertel my van jou passie vir rugby. Waar het dit begin? My oupa, oupa Passie, hy het slot gespeel, so groot soos 'n beer. Frik de Pre se handjie was letterlik soos 'n ou klein kleuterhandjie in my oupa se palm. Ongelooflike sterk man ook. En jou pa? Ja, yes, ook slot. 1971 administrateurstrofee. My pa het die wen 3 daai dag gedruk in beseringstyd met 'n besering. En jy? O, yes. Ah, daar's ek. Basies langs die rugbyveld groot geword. Maar ek was bestem vir groot dinge. 1999 beeldtrofee. En toe? Nee, daar was 'n ongeluk. Maar die ongeluk was die vorige aand. By die sokkie. Een dance move te veel. Ag, gaan die knie. Ek het nooit weer tok aangetrek nie. Ah! Ja, so die lewe loop snaakse draaie met 'n man. Maar kyk waar is ek vandag. Meneer, verseker, Noordvaal beker, die ambassadeur van ambassadeurs. Noordvaal! En daar's niemand wat die game so in sy beendere voel soos ek. Ek skree vir elke liewe span. Ek skree vir elke laaitie wat 'n paar tokse aantrek. Ek skree selfs vir die ref. Want aan die einde van die dag is dit rugby wat wen. Die verseker Noordpaal beker. Wees wakker. Wees wakker. Woe! Wat maak jy, Hammy? Hallo Rietjie, ag ek het nou net gou 'n mooi video gemaak hier van my bakkie. Hoor jy, hy son is dan verskriklik erg, hè? Ek probeer om my oë oop te hou. Jessie, wil jy hom nie net vir ons afsit gou daar, die sonnie? Hoor jy, Rietjie, gou vinnige vraag vir jou. Hoeveel takke dink jy het CFAO Mobility Toyota reg oor Suid-Afrika? Ons nuwe borg op Twakpad. En 29. Maar het jy jou huiswerk gedoen? Wel, ek hou van hulle. Dis hoekom ek goed van waarvan ek hou, lees ek op, hoor. Ja, dit is so, hoor. So Rietjie, hierdie week is ons tak natuurlik CFAO Mobility Toyota Melrose. Ja. Was jy al in Melrose? Ek was al in Melrose in 1997. Ek onthou jy het nog gaan beklei daai tyd daar, né? Ek onthou dit. So as jy daar in die area van Melrose is, gaan maak 'n draai daar by die manne, sê vir hulle hallo en koop vir jou 'n Toyota. Dankie, So maak dit manne. so. Ngiri soek jou kar. Jou VX, jou Land Cruiser, jou Raptor, jou Extra Cab. Maar ons stel ook belang aan die kleiner karre, die fancy karre, die studentekarre en die mamma karre. Kontak van Ngiri Auto nou as jy jou kar wil verkoop. Dewie, jy move nogal baie nou. Jy travel elke nou en dan, obviously as jy vakansie het, dan move jy. Waar is jou gunsteling plekke om te gaan as jy daar? Jy like Duitsland, like jy nogal? Ek hou van Duitsland, maar ek hou verskriklik baie van Oostenryk. Is dit? Vreeslik, dit is mooi groen en berge en dinge. Ons was verlede somer was ons Slovenië toe met die kar. Ja. En dan van Slovenië af kan jy daytrips sê net maar Kroasië toe doen en sulke goed. Maar jy self gery. Ja. Dit nou- Kyk, Anel bestuur. Sy laat my nie ry nie. Sy trust jou nie. Maar wat is dit nou byvoorbeeld daai trip, is dit nou ver gery? Weet jy wat? Dis sê net maar jy ry van Pretoria af Kaapstad toe. Okay. Presies dieselfde. O, okay. Ja, dis so 13 ure sê net maar se ry. Dan slaap julle ook oor soos in Koelsberg. Ja, jy slaap maar oor in Koelsberg. By die Merino Inn. Ja. Nee, so jy kan kies van ons af kan jy deur jy kan of deur Frankryk of deur Duitsland, dan gaan jy deur Duitsland, slaap jy oor in Duitsland, of jy kan onder deur Switserland gaan, Yes. deur Oostenryk en dan sien jy nou. Maar jy het nou redelik die hele Europa gesien al, kind of is jy nog nie heeltemal deur? Daar is nog baie om te sien. Is dit? Ja, maar ons het al 'n groot deel daarvan Ja. gecover, maar ek meen daar is altyd nuwe plekke om te sien. Yes. Nee, goedkoopste land, as jy nou moet vir die mense sê wat is die goedkoopste land wat hulle moet as hulle Europa toe wil gaan. Europa, ja. In Europa, goedkoop en great. Daar's twee, ek sou sê Hongarye. Budapest is een van die mooiste plekke in die wêreld. Nie gevaarlik daar of so nie. Glad nie. Nee, dit is 100% veilig en is pragtig. En hulle is ook nie op die euro nie, hulle is op die forint wat baie gunstig is teen die randwisselkoers. Dis goedkoop. En dan Poland is seker die beste plek vir my. Is dit? Is lekker goedkoop, is super veilig, skoon, vreeslike geskiedenis, vreeslike lekker plek. Ook lief vir bier, die goeie bier daar. Baie lief vir bier. Is dit? En hulle is ook nie op die euro nie. Hulle is op die zloty. Die zloty, Die ja. zloty. Ja. Ek dink hulle gebruik dit in Zambië ook, die zloty. Ja. Zambian zloty. Zambian zloty. Zambian zloty. 'n Lekker wisselkoers, maar dit is verskriklik lekker plek. As jy bietjie op 'n budget wil Europa toe gaan. Poland. Poland, en soos ek sê, Hongarye. Anel was verlede jaar in Albanië. Wat sy sê is life changing. Is dit? Dis ongelooflik. Ongelooflik. En ons gaan volgende jaar Montenegro Sit toe. hy, waar sit Albanië? Sit, sorry man. Ja, Sit So hy daar's die land, daar's die wêreldkaart. Hy is mos baie suid. Hy is, as jy sê nou maar aan die ooskus van Italië is en jy kyk oor die see, dan sit Albanië daar. Sit hy in Afrika? Hy's tussen, ek dink hy's onder Montenegro. Dis hy. Tussen Montenegro en Griekeland Maar sit ons moet die Albanië. goed onthou as ons nou Ja, weer ek maak ons vakansie- rekord dit gemos nou. Dan gaan ons bietjie Poland toe. Dan geskiet ons 'n beer, jy kan ons beer skiet in Poland. Ek is seker jy kan. Wie goed beersteaks? Wie hoe lekker is dit? Jy moet begin jag weer, Davey. Ons wassel saam op 'n jag terug. Ons Nee, sal hoor op 'n hier. jag. Ek weet nie wie se sê by Piet. Ja. Dit was verskriklik lekker, daai jagter. Dis dit was Dit lekker. was baie lekker. Och, ons was 'n lekker groep So gewees. Davey sal, as ons gaan jag, gaan lees hy 'n boek of hy, jy weet jy, Ja, jy bly by die kamp. Ja, ek is mos die 'n kamp geniet. pacifist. Dis lekker. Vredelewende mens. Maar ek onthou hom, hy bly, ons kom by die kamp na die jag, dan is die kamp skoongemaak, nuwe biertjies in 'n koelerboks, 'n vuurtjie is aangesteek en dan begin ons met Ja, ons maar kuier. hoorie, daai tot Piet sê is een van die lekkerste trips nog. Daai was 'n lekker trip geweest. Dit was baie lekker. Jy weet ons mis Onthou jy die jou. onthou jy die rotte het my trouring opgeëet. Onthou jy daai ding? Ek Daai het mos ene, Ek wat ons so uitgepaas het, dan vreet ek 'n pak chips. Ek onthou ons het besluit dis wat ons vir Lisa gaan sê. Ja, hy het mos so uitgepaas dat boerie chips. Ons dra hom ons bed toe. Dan hoor ek in die aand daar onder die krim met haar, hoor ek die rotte is mos daar. En toe ons waai, toe ek my ring, toe is daar so 'n stukkie oor. Dis wat jy die vrouens in daai area noem, rotte. Kry die rotte in. Bel die rotte laat hulle Ons kom. praat nou nog oor daai trip. Ons het nou obviously gejag, ons nou nog baie. Maar daai trip wat jy nou by was, was nou. Dit was nou een vir die boeke as 'n ou. Ons lekker, ons het lekker gesing op daai trip. Oh, jy Ons het. het. Ek onthou dit. Maar Davey, dis wat ons mis, man. Ons mis jou van sulke Ja, wil trips jy wat gou, ons gedoen het. ekskuus man, wil jy gou vir ons iets sing, vir ons iets, man? Nee. Dis jy mal. Ek onthou op daai trip moes ek was agter op die bakkie gewees en ek onthou dat ons die vorige aand het ons alkohol gedrink. Ja, soos wat ons maar maak. En ek sit in die bakkie en julle is besig om te gaan nou skiet en goed. En toe gebeur daar iets binne in my liggaam wat ek besef het van hier af gaan dit nie beter gaan nie. En nou soek ek, toe kry ek prys 'n rolletjie toiletpapier agter die seat. En terwyl julle nog in die veld is, toe ek daar, toe gaan ek ook in die veld. Toe vang jy 'n veldie. Toe hurk hurk ek nou jy. daar in die veld, en toe ry julle amper vir my weg. Ja, Maar laat dit vir jou les wees. Ek dink nie ek het al in my lewe sulke verligting ervaar nie. Hoorie, hy en Danny het op baie jagtrip. Ek dink daar is soos 'n 30 kg grondpad, maar 'n verskriklike grondpad. Toe kom hulle mos met Rochelle se Audi daar aan. Daai klein blou Audietjie. Toe, luister, toe sny Daddy die kudu bos vir kind Bouden Blaai, toe laai hulle mos die kudu in die hulle is met daai kudu met die karkas terug met daai flippin Met daai plat karretjie. Met daai plat Hy kudu het so regop gesit hier. Die wat Met moes agter safety belt vasgemaak. Strap vas hy kudu. Ja. Hier gaan Ja. ons. Dis nou Danny Smoke. Ja. Ag, vir die mense, jy weet. Vir die wat hulle mense nou wat nou net nie by die kykers by die huis is nie weet, dit is nou Danny weet. Dis nie Smoke. Danny Kay nie, is Danny Smoke. Ja. Danny Smoke. Jy het nou twee shows hier in Suid-Afrika. Dis hoekom jy hier is. Ja. Praat dit gou vir die mense en Danny speel actually saam met jou mos, né? Ja man, julle weet, want Voordat Danny die grootste ding in Afrikaans musiek geword het, Korrek. toe was hy saam met my in die band gewees. Die seksmagnaat geraak het van die musiekbedryf, ja. Die sekssimbool. Sekssimbool. Ja. En ek het verlede jaar toe ek nou uitvind ek gaan die show doen, toe die eerste persoon wat ek sê is toe nou vir Danny en Rochelle, want ek wil hulle baie graag sien. En toe sê hy nee, maar ons wil in jou band wees. Kan ons in die band wees? Toe sê ek, "Maar jy's mos al, jy's nou gevestig." Toe sê hy nee, hy wil in die band Ja speel. man. Ja, the special, So, dit is né? nou die oorspronklike band, behalwe nou vir Warren wat 'n kripto-miljonair geword het en see toe getrek het. Ja, ja, ja. So Pierre de la Porte gaan saam met ons dromme speel. Nice. Maar anders is dit ons die oorspronklike band weer by mekaar. Dis nou Afrikaans op die platteland. Afrikaans op die platteland die middag en dan die aand speel ons by Stoetbil in Pretoria. Ja. Dit is nou al verby, hoor. Dis ons saai nou 'n week later uit. O, hoe was jou gig? Hoe was die, sorry man, hoe was die gigs gewees saam met Danny, Rochelle en Ek dink Pierre? dit het nice gegaan. Nee. Ja, ek dink ek het in die helfte aan die slaap geraak by Stoetbil. Maar ek dink vir die eerste helfte was baie nice. Boerie, maar jy seker 'n bietjie op jou senuwees nou, want wanneer laas het jy 'n gig gedoen met 'n band agter jou? Ja, ek dink wel daai ding wat ons vir Teens gedoen het. Teens gedoen het, Maar ek En dan sing jy nou Teens goed, ja. Sing jy twee liedjies en is Teens se liedjies. Ek het agtergekom dat ek glad nie my eie musiek kan onthou nie. So ek moes 'n bietjie gaan leer. Jy sing dit nou in Nederlands. Ja. Maar ek meen ek speel nog gereeld. Ek het 'n so Ierse pub daar naby my huis wat ek gaan speel ek gitaar en ek sing 'n bietjie. Wow. U2 en goeders. O, jy doen nou cover musiek. Nee, obviously nie jou eie goed. As jy nou op jou streaming platform gaan, obviously mense stream nog jou goed. Wat is jou top song tans nog? Dis nog steeds, dis altyd 'n wissel tussen Eendag as ons groot is en Jy is die storm. O, daai twee. Daai twee is lyk my die twee top nog. En dan is daar so battle tussen 17 en Eensaam soos die son wat gebeur. Davey, maar sal jy nog bietjie songs uitbring vir die, want die mense obviously soek, glo dit of nie, daar kom elke nou en dan nog navraag vir jou in. Ek sweer, vir mense wat jy wil boek in Suid-Afrika, wat nou obviously dan sê ons vir hulle jy's in die buiteland, travel gaan bietjie duur wees. Ja, al vir 5 jaar. So hulle kan jou boek. Travel is obviously net 75 000 rand. As hulle jou wil, ja, jou fooi is 12 en die travel is 75 excluding. Ja, die fooi eintlik ek speel nou net vir 'n steak. As jy vir my 'n lekker steak kan gee en 'n biertjie en dan maar dit is die vervoer wat die mense onder kry. Ja, wat 'n bietjie vat. Hulle sluk 'n bietjie Maar hard aan jy daai. sal nog bietjie songs uitbring, né? Skryf jy nog so bietjie en Ja, ek skryf nog 'n bietjie songs. Ek sal songs uitbring. Dis nie baie goed nie, maar ek sal gaan dit uitsit. Maar ek meen dis nou nie meer my forte nie. Primêre bron van inkomste of bestaan. En as jy dit uitbring, doen jy dit onder Donald Wasserman. Donald Wasserman. Maar dis nog nie lekker, jy weet, jy bly daar en maar jy kan nog steeds musiek uitbring wanneer jy wil. Mense kan nog steeds luister. Dis nou maar net jy show nie meer so baie nie, maar jy kan nog songs doen, so doen dit. 100%. Ja, en ek meen dis maar die rondry en shows doen wat my angs gegee het. So. Dis die ding. Ja, wat jou maak bier drink het. Ja, Nee, presies. dis die ding. Het jy nog nie oorweeg om in Nederlands te begin sing daar nie? Ja, ek het al daaraan gedink, maar my Nederlands is nie goed genoeg. En ek dink, kyk, met Afrikaans weet jy nou waar lê al die kwinkslae en die slim goed om te sê en so. Met Nederlands kan ek basies net genoeg vir mense sê dat hulle weet ek is okay. Ja. Ja, ek haal nog asem. Ek kan vra waar is die hospitaal en sulke goed. Ek dink nie dit sal moer so intelligente musiek wees as ek nou in Nederlands moet begin sing nie. Tensy iemand anders dit skryf. Musiek hoef nie altyd intelligent te wees nie, hoor. Jy kort net 'n Wat het nou gebeur? Sorry man. Hierdie studio val ook uit mekaar uit, jong. Jy kort net 'n fall to the floor, dan gat jy, hoor? Ek sal vir jou kick speel. Dan, Ja. En weet jy wat, dit is jy's waar wat jy sê, om hit songs te skryf is regtig maklik en dis hoekom almal dit doen. Dit is so. Ja, Henry het ook nou, hy begin ook nou musiek maak, hoor. Okay, nee, lekker. Ja. Nee, dis een van die maklikste goed in die wêreld. Ja. Jy sal nou weet. Ja, nee, Ja, hier sit hy nou, kyk hierso. En daai dinge, dit gebeur nie. Ja, jy besluit die dag jy gaan nou 'n hit skryf, dan skryf jy 'n hit. Ja. Ja, as die tyd reg is, jy voel okay, die tyd is nou Jy reg. voel Jy verdien dit om nou 'n hit te hê, dan skryf jy hom. Hoor jy was toe nou al oorsee, maar hy het twee liedjies uitgebring, Boerepompie en Hardekole. Hoor wat nice is. Jy moet gaan luister na dit. Twee vrek nice Dis songs. voor hy gebaai het. Nee, ek Ek ken hom. Ek het nou nog nie van hom gehoor nie. Ek sal hom bietjie gaan check op Spotify. Ja, hy's onder Jacobus Hercules. Ja, Nel. Ja, Het Maar jy al Google my. jy het bietjie streams al daar op Spotify. Ja. Hy en sy familielede wat maar luister. Hoorie Dewie, jou kinders is vlot Holland seker. Is hulle daar in 'n of Nederland? Vlot Nederlands. Ja. Kyk, die kleintjie was 8 maande toe ons getrek het, so hy ken nie regtig iets anders nie. Hy is Nederlands. Die groot ene het nooit Afrikaans gepraat nie. Ons het hom Afrikaans groot geword toe begin hy net Engels praat. Ek onthou hy het so Onthou jy Engels dit? gepraat. Ek Dit was onthou dit. So Ja. weird. Ja. So Engels weird. praat. En toe ons nou in Nederland kom, toe pas hy nogal vinnig aan en hy praat in het Nederlands, maar ons begin hulle nou Afrikaans leer ook, so hulle verstaan Afrikaans 100%. Huistaal, dis die moedertaal. Ja, hulle kan dit, die groot enetjie kan dit 'n bietjie praat en veral as hy sy ma en pa wil uithaal, dan praat hy nou Afrikaans, want die Nederlands is mos maar 'n bietjie plat. Ma en pa. En dan sê ons vir hom goed en dan sal hy ons nou mok. Mo, po. O ja. O, rip julle af. Ja. En jy en Anneli, hoe praat julle met mekaar Afrikaans maar in die huis? Of, ja. Okay. Ons het dan nie so weird geraak dat ons met mekaar begin Frans praat Hulle het in met die mekaar huis. Xhosa begin Nee, maar praat terwyl in die nou van die kinders. Maar jy sê hulle verstaan hom nou Afrikaans. Ja, hulle So as verstaan julle nou Afrikaans. Nee, so Okay. ons sal probeer oor die algemeen met hulle Nederlands praat. En dan as hulle uitgekak word, dan sit in Afrikaans. Okay, ja. Dan weet hulle nou, okay. Dan weet hulle dit is nou Daar's nou. ons is nie meer vriende nie. Uh-uh. Ons is nou kwaad vir jou. Ja. Dewie, sal jy weer Suid-Afrika toe? Ek meen, afgesien nou, ek praat nou nie van vakansies nie. Ek meen, was daar al in jou kop gewees om te dink, "Yes, maybe moet ons maar teruggaan"? Ek moet eerlik vir jou sê nee, nog glad nie. Is dit nog glad nie oor jou? Nee. Vir my persoonlik ek voel my lewensgehalte is baie beter as wat dit was. So jy sê ons het nie goeie lewens gehad nie. Nee. Mense soos julle wat deel is van die top 1%. Jy weet wat nou fucking Trump op speed dial het. Ek spot. Nee, ja, natuurlik spot ons kykers. Ja. Kyk, jy weet dit van my. Ek hou nog altyd van Europa. Jy doen, ja, ek weet. En ek hou van die leefstyl en dit is 'n baie rustige leefstyl en so ek like dit. Al wat ek mis regtig van Suid-Afrika is vriende en Pelle, ja. kuiers en En sulke jag, goed. en die jag. En die jag. Kak in die veld. Jy weet. Ek meen, daar is dit moeilik net om in 'n veld in te stap en te gaan skyn. Ja. Ek meen, Dit is confidence. Ja. Dit vat ware confidence. Nee. Wat noem mens daai waterkanale wat oral is? Gragte. Gragte, ja. Hoe is dit Kan vir mens jou? kan mens nie dit so ding? Gaan skyt nie. Jy Maar sal seker kan, nie. hoor. Want hier skyt hulle in die kanale, enige plek hier. Hier skyt jy, jy was jou gat. Daar jy by het- diep slote. Ja. Ja, nee, jy sal definitief kan, hoor. Is dit? Ja. Ja. Hoorie, maar daai system is vir my incredible. Ek kan nog nie in my kop uitwerk hoe het hulle daai ding uitgefigure al jare terug. Daai waterstelsel, dit maak ook nie vir my sin, ja. Maar ja. Iemand het dit een keer aan my probeer verduidelik en ek het dit glad nie verstaan. Jy verstaan jy hom ook nie? Ek weet dit verg baie moeite en dit kos hulle baie geld. Om nou nie, want hulle sê mos God made the world but the Dutch made the Netherlands. O ja. Al daai land Maar uit die see dis uitgegrou nogal en incredible. Toe vertel 'n ou my daar toe ons nou daar was, obviously doen ons toe die tipiese toerist ding en ons gaan nou daar nie na die meles toe, wat noem jy dit? Ja, die Ja, ja. Windpompe. Windmole. Ja, die windpompe. Toe vertel daai ouens, toe vat hulle ons op die toer en so sê hy daai water vries in die winter, dan ski hulle daar. Wys hy my nou Nee, video's. man. Ek beloof, dan ski hulle so op die plaas nou daar. Goed, dit is nogal incredible. Maar ja, dit maak nie vir my sin daai kanale. Ek verstaan nog nie hoe werk dit. Nee, dit is 'n land van extreme, hoor. En die Ek ding het is, ek was in HTS Rustenburg en ek meen ek veronderstel om sulke goed te verstaan. Jy het nog nie eers ys gesien in jou lewe. Jy weet nie wat is die goed nie. So ek's tegnies verskriklik aangelend. Selfs ek verstaan nie hoe kry dit. Ja, maar ondergronds. Diep ondergronds, myn. Nee, myn. Jy verstaan 'n mynkanaal. Verstaan hom. Ja, daai. Ja, en Rustenburg het ook mos nie moer so baie water en goed nie. Julle het nie daai issue nie. Is die teenoorgestelde. Davey, maar ons wil vir jou sê ons mis jou verskriklik baie. Dis so lekker om jou te sien. Ja. Maar kom bietjie meer, man. Maar net een keer 'n jaar. Nee, maar kom ek sê jou wat? Hoekom kom julle nie daar na my toe nie? Wel, ek was al daar. Ja, maar by sy huis. Ja, hy wil ons nooi na sy huis. Baie geluk. Ja, wat is so? As hy baie geluk, hoor. Vat so, hoor. Ek gaan jou sê as ons weer kom, ek dink amper die sprake is daar dat ons nou weer volgende jaar kom. OK. Nee, kom maak dit draai maar Miami jy ook, maar jy is seker te bang jy kom nie terug nie. Dis maar my ding. Sulke plekke sluk my in. Hy is besig so, maar mense boek hom nog nie oor see om te kom veilings doen. Ja. Ja, kyk, ek is nou in die bevoorregte posisie dat al my shows is nou oor see. Dit is nou daar, ja. Nice. Maar dis hoekom ons sê jy's internasionaal. Ek het nou glo dit of nie, ek het 'n navraag in Spanje gekry nou, hoor. Wat het gemaak? Ja, om ons sommer by 'n corporate konferensie te gaan MC. Ek nie dit glo. Suid-Afrikaanse mense, maar hulle gaan oor so intoe. Jy jou snor gesien en jou verwar met iemand wat met bulle veg. Verstaan jy? Daai ou. Ja. Het gesê ek moet wit aantrek en dan gaan ek 'n bil rondjaag daar. So Davey, as ek Spanje toe gaan, dit is ek dink dit is hier in September of Oktober. Ja, ek meen dis so wat so kom ons sê 40 minutes van jou af die kant. Ja. Is dit wragtig? Nee, glad nie. Ek gaan nou Julie gaan ek bietjie Spanje toe vir vakansie. Dis so 2 ure vlug van my af. Okay. Dis nog een ek wil regtig Spanje toe gaan, maar as gevolg van hulle sports ouens wat ek nou idolize, as 'n paar. Ja. Wat ek nou like. Lionel Messi. Ja, die dorp waar ek gaan woon in Spanje is waar Lionel Messi woon. Wragtig. Castel de Vel. Maar nou bly Jenny in Spanje, ek het nou 'n grap gemaak. Hy is eintlik Argentyn. Bly seker op 'n klomp plekke, maar hy speel sokker daar seker. Ja, maar Nadal is van daar af, daar's 'n paar great ouens wat. Ja. Weet jy wie's Nadal? Ja man, daai cricketer. Ja. Ja, hy het offspin gebal vir Istanbul. Nadal, is dit nie die ou wat Google begin het nie? Ja. KwaZulu Nadal, hy's 'n Zulu. Ja, hier is hy. Zulu Nadal. Davey, ons het vir jou 'n eg Nederlandse drankie ingegooi in ons versekerbeker. Okay. Ons wil hê jy moet hom proe. Ons wil net kyk of ken jy jou bier? Ken jy so goed soos wat jy nou sê jy doen. So vat gou 'n slukkie van daai versekerbeker, dan sê vir ons watse bier het ons vir jou ingegooi. Laat ek dit ook vir julle sê dat ek het gisteraand verskriklike goed met my palet gedoen. Ja, ek hoor so. Jy het bietjie jou mond uitgespoel. Ja, so vat 'n lekker groot, hy ruik, ja. Goeie aroma. Ja. Dis 'n goeie bier, hoor. Ons vrek duur gekos om haar ding in te voer. Nee. Die goed ken ek nie. Dis water. Ons het geweet jy gaan dit nie ken nie. Ja, kyk, ek is mos baie versigtig oor wat ek in my lyf sit. Ja, dit is so. Ja. Drink jy nog water? Ek het al. Ek dink ek Dinsdag. Ja, het ek maar dit was 'n ongeluk. Water ingekry. Ja, per ongeluk. Hoorie my vriend, dit was baie lekker om jou te hê. Dankie. Dankie, dankie vir jou moeite, hoor. Ek sien jou die naweek. Dit gaan lekker wees. Is jy ook daar? Ek het billetjie rugby, ek rig mos 'n rugby span af, so ek het billetjie rugby die oggend, maar ek dink ek gaan kom, hoor. Gaan jy kom of? Ja. Hoekom MC jy nie dan? Jy gaan met Dirkie met praat. Nee, Dirkie wil my nie boek nie, jong. Hy het gesê hy gaan jou boek. Nee. Moet ons 'n shout-out doen vir Dirkie? Ja, Dirkie. Hoorie, ons kan vir Dirkie. Sterkte met die fees. Dankie dat Dewald hier kan wees, Dirkie. As gevolg van jou is hy hier. Baie dankie dat jy my op die ou end oortuig het om te kom. Ek sien baie uit. Waardeer jou. Dankie. DW, ons mis jou, hoor, en kom asseblief weer. Moenie weer, dis nou twee, maar hoe groet mens in ja, Nederland. Soene ou daar of wat doen julle? Skud julle plat? Hoe groet hulle daar? O, so, of wat? So. O, so sagte handjie. Ja, ja. Dankie die. Soos wat jy 'n dame groet, net so. Nee, jy sê gewoon doei of houdoe. Wel, dit verskil natuurlik waar jy woon, maar hier oor die algemeen kan jy sê doei of tot sou. O ja. O, ja. Ja. Dis belaglik. Ja. Ek meen wat 'n belaglike taal. Kom ons sê. Vir niemand sin daai nie. Weet jy hoe sleg is hulle Afrikaans? Ja, klomp hoe dom is hulle. Kan nie 'n woord verstaan wat hulle sê. Want dit is so 'n maklike taal. Ek meen ons almal praat Afrikaans, hulle kan hom nie praat nie. Ja, hulle try, maar hulle praat hom baie sleg. Davey, jy lyk goed, hoor. Ja. Dankie. Groete vir Anel en die kinders. Ek gaan. En sê gou daai een net vinnig een sin in Nederlands. Laat die mense net Ag, weet jy jy kan kan basies enigiets. enigiets sê. Sê dit was baie Enigiets. lekker om hier te gewees het, manne. Ja. Net as jy Ja, heel bedankt dat jullie mij hier op jullie podcast hebben gehad. Ik vond het heel leuk en kijk uit voor de volgende keer. Liewe Weet jy hoe bliksem. nice is dit? Ons het nou al wie Japanees hier gepraat. Was Nadine het Nadine. Japanees gesing. Ja. Dit nou die dag was hier mos, het jy nie nog iemand Maar nog is het betaal? verified? Very Japanees. Sy ons het nie is net kom klanke maak. Ons is Dankie. En julle twee idiote kom flous nie. Wel, dit het ons gevlei, laat ek dit vir jou sê. Hy het toe sy klas gesê. Nee. Kyk hoe kry ek hoendervleis. Uit my Dit kop was uit sy- verlief op haar. Hè? Sy weet wat om te sê in Japanees, hoor. Dis ek so verlief op Nadine. Ons het verloof geraak nou, hoor. Ek en Nadine. Okay. Ja, ons is Ja, baie maar ek gelukkig. ben baie geluk met dit. Dankie. En Dankie. sterkte ook. Davey, ons is lief vir jou, hoor. Julle ook hoor. Cheers. Dankie guys. Thank you, brother. Bye.